Goeiedag vriende, weer eens Theo vandag. Ek groet elkeen in die wonderlike naam van Jesus Christus. Vriende, ek wil jou vandag kom bemoedig. Ons gaan almal deur 'n stryd in die lewe. En ek weet elkeen het eintlik bemoediging nodig. Daar is min mense wat vandag waarlik waar positief is, behalwe hulle wat waarlik op die Here vertrou. En vandag wil ek vir jou sê, vertrou op die Here, vriend. Hy is die God wat sal sorg vir jou. Filippense 4:19 sê Paulus dan ook baie duidelik vir ons, dat God kan voorsien in elke een van ons behoeftes. Jy sien vriende en vriendin, ek wil vandag vir jou sê dat die woord van God leer vir ons in Psalm 23, wie die Here is. Die Here is my herder. En wat doen die Here? Hy sorg vir my, want hy sê, niks sal my ontbreek nie. Daarom kan ons, wanneer ons in enige situasie is, bid tot ons almagtige God. Ons kan bid tot ons Here Jesus Christus. Ons kan bid sonder ophou, want weet jy, God kom en hy verander omstandighede. Hy draai jou dubbele pyn om in 'n dubbele lofprysing. Maar ons moet hom vereer. Hy sê in Psalm 50:15, roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou help, maar jy moet my eer. Van ons gaan deur eensaamheid, veral in die tyd wat ons in die grendeltoestand is. Baie mense is alleen in hulle huise, alleen in hulle woonstelle. Mense kom nie by mekaar uit nie. Tog vriend en vriendin, wil ek vir jou vandag sê, jy is nooit alleen nie. Jy het 'n vriend is. Althans, jy het 'n vriend wat nader is as enige iemand anders, en sy naam is Jesus Christus. Weet jy dat jou familie en jou vriende kan jou maklik verstoot? Dit gebeur, dat in die beste families kom daar skeiding tussen mense, want ons is so uiteenlopend, verskillend van mekaar. Mense verstoot mekaar maklik, mense beskinder mekaar maklik, mense verlaat mekaar maklik. Maar God sal jou nooit beskinder nie. God sal jou nooit verlaat nie. God het jou lief vir wie jy is. Jy's 'n unieke persoon. Jy's die bloudruk van die persoon wat God wou gehad het, moet daar wees. Vriende, vriendin, maar wat verwag die Here van ons? Ons moet mekaar vergewe. Ons moet in liefde saamlewe. Jesus het gesê, die mense sal weet dat julle my disippels is, aan die liefde wat julle vir mekaar het. Ons moet vergewe, omdat ons vergewe is. Aan die kruis van Golgotha roep die Here Jesus Christus uit na sy Vader. Maar hy bid ook daar. En dan bid hy vir jou en vir my, en hy sê, Vader, vergeef hulle weet nie wat hulle doen nie. Weet jy, vriende, ons moet mense vryspreek, want die woord van God sê so. Laat ek vir julle lees wat sê Romeine 12:15. Hy sê, wees bly met die wat bly is, ween met die wat ween, wees eengesind onder mekaar, moenie na hoë dinge strewe nie, maar voeg julle by die nederige, moenie eie wys wees nie, vergeld niemand kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is vir alle mense, en as dit moontlik is, sover as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Vriende, Gods woord leer vir ons dat gebedsverhoring gaan gepaard met onvoorwaardelike vergifnis aan ander mense. Daarom moet ons in liefde lewe, nie in onmin nie. Daarom moet ons lief hê en nie haat nie. Stel altyd die ander een hoër as jouself. In Matteus 6:14, nadat Jesus ons die Onse Vader geleer het, sê hy vir ons hierdie woorde. Hy sê, want as julle die mense nie hulle oortredinge vergewe nie, sal julle hemelse Vader julle ook nie vergewe nie. Maar as julle julle oortredinge vergewe, sal die Vader ook julle oortredinge vergewe. Dat is van u wat sit vandag met 'n situasie in die lewe, en u is verbitterd, gee dit vir die Here. Dis in elk geval nie jou geveg nie. Eksodus 14:14 sê die Here, staan en kyk hoe ek die geveg vir jou wen. Miskien is daar van u wat deur oorweldigende vrees gaan,
En vrees kom ook nie van God nie. 2 Timoteus 1:7 sê, God het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Vriende, miskien het jy 'n rede om vrees te hê. Miskien is dit oor jou gesondheid of jou finansies. Miskien oor jou toekoms of die toekoms van jou kinders. Miskien is jy bekommerd oor die land en sy toestand. Miskien is dit familieverhoudings of huwelikprobleme. Miskien is dit dood. Miskien is dit nog iets ergers. Maar weet jy wat? Die Here Jesus het gesê, Matteus 11:28, almal wat vermoeid en belas is, hy sê, kom na my toe. Die Here sal jou deurhelp. En weet jy, moenie jou bekommer oor die dag van môre nie. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Dis waarom die Here ons gewaarsku het in 1 Petrus 5:8. Hy sê, wees waaksaam en nigter, want jou vyand, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu. Selfs Petrus wat saam met Jesus geloop het. Jesus het gekom na hom toe en gesê, Petrus, ek bid vir jou, want die duiwel by jou sif soos 'n mens koring sif. Maar God beloof in Psalm 68:20-21, hy sê, glo in God, en dag vir dag draai jou deur, want God is 'n God van verlossinge. En broer en suster, onthou, elke mens is 'n individu en ons staan in verhouding met God. En weet jy wat wil die Here van ons hê? Ons moet met hom praat. Daarom bid gedurig, wandel met God, wandel in verhouding met God, en sê gedurig vir jouself, by jou geloof op. Sê vir jou, ek sal nie bang wees nie. Ek is nie bang vir mense nie. Mense kan niks aan my doen nie, want my God is met my. My God sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie. Jy sien, jy kan dit sê, want die Here Jesus het beloof, hy sal met jou wees tot die volëinding van die wêreld. Hy beloof dit in sy onfeilbare woord. Daarom moet jy die woord neem, jy moet dit lees, jy moet dit leer, jy moet dit studeer, want daarin is krag. Krag tot redding, krag tot vernuwing, krag om jou op te tel. Vriende, Jesus is ons onveranderlike God. Hy is dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. Hy is ook nie 'n God wat kan lieg of 'n mens se kind nie. Nee, Numeri 23 sê dit duidelik vir ons. Hy sê 'n man of 'n mens se kind wat sou lieg of sou omdraai op sy woord nie. Daarom kan jy op die Here vertrou. En weet jy wat? Die sleutel is, as jy wil van iets van God wil hê, is om te bid. Want gebed is die hand wat die kraan van genade oopmaak by God, sodat dit na jou toe kan vloei. Die Here het gesê in sy woord, julle bid en julle ontvang nie, want julle bid nie reg nie. Ons moet bid in geloof. Ons moet die Here vra om ons te help. Jy sien, as jy as 'n gelowige na die Here toe kom, moet jy altyd onthou dat God se woord sê in Jakobus 5:15, dat die gebed van die regverdige het groot krag. Ja, en die gebed van geloof sal ook die kranke red en die Here sal hom oprig. Ja, vriende, as ons vertrou op die Here, sal die Here altyd na ons toe kom. Maar ek wil vir jou vra vandag, maak vandag 'n besluit om die dinge van gister agter jou te sit. Vergeet die dinge van agter en strek jou uit na die Here. Jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God wat daar in Christus Jesus is. Vertrou op die Here. Onthou, vriende, die vyand, hy spesialiseer daarin om jou te beroof van jou inisiatief, om jou te beroof van jou vrede en jou vreugde. Hy wil ook nie sê jy moet met die Here wandel nie. Daarom verbreek die bande van Satan deur gebed. Bestraf hom in die naam van die Here en hy sal van jou wegvlug. Jakobus sê, dan nader jy tot God en hy sal tot jou nader. Vriend en vriendin, God is 'n God van verlossinge. Hy verlos ons van ons sonde. Maar hy is ook 'n God wat ons 'n oorwinnende, oorvloedige lewe beloof het in Johannes 10:10. Vertrou op die Here en die Here sal vir jou deurdra. Tot ons dan weer met mekaar môre praat, kom ons vertrou op die Here met ons hele wese. Kom ons aanbid hom en kom ons stap die pad met die Here. Vader, ons vra U dan vandag, kom seën ons almal, dra ons deur, versterk ons in ons geloof, Here. Neem alle negatiewe emosies by ons weg
Maak vir ons positief en ons vertrou op U en dankie Here dat U al verlaat mense ons nooit sou begewe, nooit verlaat nie. En dankie Here Jesus dat U 'n vriend is wat nader is as enigiemand anders. Ons bid dit in die naam en danksegging. Amen. God seën julle dan tot ons weer môre praat met broers.